So lekker om te leer, saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Hallo maats, welkom by Klara Klets. Ons leer vandag meer van hulpwerkwoorde. Nou wat is hulpwerkwoorde? Die hulpwerkwoord help die hoofwerkwoord in die sin. Dit dui ook die tydsvorm aan, met woorde soos het, sal, wil. 'n Voorbeeld: hul het vra beantwoord. Die hulpwerkwoord hier is die woordjie het. Nou ons kry 3 soorte hulpwerkwoorde en hulle is die hulpwerkwoord van tyd. Dit word gebruik om verlede of toekomende tyd aan te dui. Byvoorbeeld, sy sal dit doen en sy het dit gedoen. Sal en het is hulpwerkwoorde van tyd. Hulpwerkwoord van vorm. Dit dui die lydende vorm aan. Byvoorbeeld, die baba word gebore. Die laaste een is die hulpwerkwoord van wyse. Dit is woorde soos moet, moes, wil, wou, sou, sal, kon, kan. Die kameelperd het na die skoenlappers gekyk. Ons hulpwerkwoord is die woord het. Die renoster sal die proteas eet. Waar is ons hulpwerkwoord? Sal. Die jagluiperd het 'n bok gejaag. Ons hulpwerkwoord het. Die flaminke sal staan en slaap. Hulpwerkwoord sal. Die wurm het gelees. Hulpwerkwoord het. Die fietjie wou die tand skoon maak. Hulpwerkwoord wou. Die luiperd wil skryf. Hulpwerkwoord wil. Die fietjie wil gaan swem. Hulpwerkwoord wil. Die beer het 'n boek gelees. Hulpwerkwoord het. Die voeltjie wil gaan bad. Hulpwerkwoord wil. Die hasie wil in die son sit. Hulpwerkwoord wil. Die gitaar word gespeel. Hulpwerkwoord word. Die dolfyne het oor die golwe gespring. Hulpwerkwoord het. Die walvis wou die visse vang. Hulpwerkwoord wou.
Pieter wou 'n grap in die klas maak. Hulpwerkwoord: wou. Die boom word deur die koala-beer geklim. Hulpwerkwoord: word. Die pandabeer wil op sy rug lê. Hulpwerkwoord: wil. Die nes word gebruik as 'n bed. Hulpwerkwoord: word. Die visse sal lekker swem. Hulpwerkwoord: sal. Die goudvis het vir my gelag. Hulpwerkwoord: het. Die kat sal die bak omgooi. Hulpwerkwoord: sal. Die kinders het nou by die skool aangekom. Hulpwerkwoord: het. Die kinders wou hardloop. Hulpwerkwoord: wou. Hier word net gesond geëet. Hulpwerkwoord: word. Die kinders het lekker gelag. Hulpwerkwoord: het. Kyk of jy die hulpwerkwoorde in die volgende sinne op jou eie kan identifiseer. Die kinders wou lekker gesels. John en Mika het gespeel. Die kinders wou 'n storie kyk. Die kinders het partytjie gehou. Hulle was baie opgewonde. Die groep het lekker gelees. Daar word nou buite gespeel. Die kinders het na juffrou geluister. Oupa wou vir Stefan die werk verduidelik. Die klas het almal omgekyk. Ek het nooit geweet, dis
So lekker om te leer, saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Klara, Klets, met haar bloed